Hoi, hoe gaan dit? Dit is Steven en ik is Danielle. Dank je dat jullie op ons YouTube channel is. Hier is de Afrikaanse intro. Weergave. So wat ons jullie mee wil helpen vandaag is net om te wijzen. Als jou voor Sarge, als jij nou rekening op hebt en jij wil nou iemand onder jou inbrengen. Baie mense is nog, hulle weet nog nie mooi om te doen nie. So hier is maar nou net een makkelijke manier om te wijzen nou wat hulle gaan doen. So ons nou, ons begin so met nou hierso. Oké, okay, als je zegt nou, hierdie sal jou rekening wees hierso, wat nou is toevallig 7610 is. Vandaag gaan jy gaan, jy gaan affiliation link toe, jy kopie jou affiliation link. Nou gaan jy vir die persoon, wat nou, wat jy wil hebben, wat die rekening nou gaan onder jou oopmaak, jy gaan nou die affiliation link stuur vir hom. So ons gebruik nou Telegram, Telegram is maar net makkelijker. Jy gaan nou gaan, op Telegram, daar gaan paste jy net die link. Als je die link nou gestuur het, nou wat die persoon gaan doen. Van die link af, gaan hy nou gaan, hy kopie die link daar zo, wat jy gestuur het, en hy gaan heeltemal uit, hy create new tab daar zo by Google. Google Chrome. Google Chrome is die platform wat hy voor Sarge op haar klik. Jy paste die link daarin, en jy gaan in by hom. Nou gaat hij jou vat naar meten, naar voor Sarge toe. Ik kan maar verduidelijken. In die taal, jullie zullen zien, omdat het een Russische programma is, gaan hij in een andere taal wees. En dat is makkelijk om uit te sorteren. So, je gaan hy daar, so sien jullie waar hy, sien jullie daar so. Nee, daar is die taal. So dan gaan jullie dit verander in Engels toe. En dan scroll jullie af naar, jy gaan al die pad af. Jullie gaan al die pad af naar die Register. Dit is wat die persoon nou sal doen wat jy nou die affiliation link vir gestuur het. Hy gaan nou registreer daar. Nou gaat hy jou opvat. Wel, hy is nou op een oop. Nou vat hy op. Nou hierso by jou ID, Ethereum Wallet, gaan jy nou weer eens. Hy paste nou weer die link wat jy gestuur het, paste jy daar in. En jy druk automatic login. Nou van hier af, kies, hy is nou net ongelukkig oop op daar die een, dus ek kom hy hom nou bly gooi daar. Ons wil net gauw. Okay, so ons sal sommer hierdie gebruik hierso. Ons gebruik sommer die account hierso. Nou is hy is nou op die account, op die nieuwe ene. Dat is hy. Nou van daar, soos jy nou sal sien, as jy nou die link gebruik het, als jy hem nou gaan paste daar, dan gaan hy vir jou gooi nou daar so, confirm. Nou gooi vir jou daar so, confirm, 7610, dit is nou die jou affiliatie link wat jy wou gebruik het. Nou vandaar af gaan hy net gaan confirm, hy gaan sy MetaMask wallet oopmaak, jy gaan vir hom verduidelik hy met die MetaMask wallet ook nou op sy rekenaar sit, en vandaar af dan confirm jy net, jy confirm het daar is jou rekening dan oop. So dit is eindelijk so makkelijk soos dit. Baie makkelijk, so punt is, skryf jou Telegram op jou cellphone en op jou PC en skryf jou MetaMask op jou laptop en dit gaan jy vir die mense sê ook wat jy wil laat aansluit, gaan jy vir hulle ook sê, dit maak net makkeliker as hulle klaar die goedjies gedownload het en in orde het. En dit is belangrik, hy hardloop van Google Chrome af. Ja, gewone Google gaan nie rarig werk nie, jy moet op Google Chrome wees. Alright, jylle, ek hoop dit het so'n bykie gehelp dan. Alright, dankie, bye bye.